Genade is 'n persoon en sy bloed maak ons skoon. Ons sonde is vergewe en ons ontvang die ewige lewe. Ons almal verdien die straf wat vir ons wag op oordeelsdag, maar toe het God sy seun gestuur om ons te red uit die helse vuur. Hy het sy enigste seun gegee en al ons sonde uitgevee. Ja nee, genade is 'n persoon en sy bloed maak ons skoon. Ons sonde is vergewe en ons ontvang die ewige lewe. Toe ons dood was in ons sonde, toe het Jesus vir ons kom sterf en deur sy dood en sy opstanding het ons die ewige lewe geërf. Eers was ons ver van God, want toe oortree ons elke gebod, maar nou is ons kinders van die Vader, van Jesus se bloed bring ons nader. Genade is 'n persoon en sy bloed maak ons skoon. Ons sonde is vergewe en ons ontvang die ewige lewe. Genade is 'n persoon en sy bloed maak ons skoon. Ons sonde is vergewe en ons ontvang die ewige lewe.